Nancy Stevens en Chris de Toy. Hulle almal is op hierdie stadium in die hospitaal, so kom ons dink asseblief spesiaal aan hulle vanoggend. Daar is natuurlik koffie en tee en 'n lekker paar koekies wat ek nou gesien om Ellen en hulle gepak het. So kom kuier asseblief lekker saam met ons na die bies. Die Wilkers aftree oor diens gaan soos normaalweg voor, Dinsdag 9 Mei, 9:30 tot 10:30. Die Willowestyd Bybelstudie, Woensdag 10 Mei om 2:30, 14:30, soos nie in die oggend nie. En dan het ons natuurlik ons naaldwerkklas donderdag 11 Mei. Ons verjaarsdag hierdie week, wat voor ek by die verjaarsdag uitkom, kom ek vertel julle net eers van aksie omgee Woensdag. So Woensdag se aksie omgee gaan nie in die saal plaasvind nie. Almal gaan bietjie na die botaniese tuine toe. Dinsdag is pensionaarsdag by die botaniese tuine. So as jy jou ID bring en jy is bo die ouderdom van 65, dan gaan hulle jou verniet laat ingaan. So gaan kuier asseblief saam met aksie omgee. Dit sal baie lekker wees. Dan soos wat meeste van julle weet, was Vrydag ons pannekoekdag. En dit was baie lekker geweest. Ek moet sê daar het 'n wonderlike kultuur geheers onder almal in die gemeente en almal het regtig lekker saam gekuier. En ek dink as dit nie vir die goeie kultuur was nie, weet ek nie of dit so suksesvol sou wees nie, want ek was daar in die kombuis geweest en dit was vuur warm geweest, maar hulle het met absolute vasberadenheid net aangehou om my pannekoeke reg te kry. So dit was baie suksesvol geweest en ons het meer as 1000 pannekoeke op die dag verkoop. So, dit is 'n groot voorreg om 'n deel te wees daarvan. Ons nooi ook almal, as julle nuwe intrekkers is, kan julle na die tyd hier voor met my direk kom gesels. Ons kom dan by ons verjaarsdag uit en ons het vandag een verjaarsdag, Sondag 7 Mei, Bentie Kleinhans, tannie Bentie word 96. Is tannie hier so? Dit lyk nie so nie. Dan maandag 8 Mei het ons vir Ellie Pieterse, Ellie kan die Ellie word 91. So ek staan nie so ergste nie vanoggend nie. En dan donderdag 11 Mei het ons vir tannie Rosa Jacobs. Oom Pieter het gesê hy gaan vandag die kerk kom aansteek. So oom Pieter. Dan bid ons ook die seën toe op almal wat in hierdie week verjaar en dan spesifiek ook nou vir tannie Rosa met oom Pieter wat hier staan. Ons sing saam. Tussen die katolieke en die protestante of huguenote in Frankryk.
En baie huguenote het gedurende hierdie tyd uit Frankryk gevlug. In 1789 het die bloedige Franse revolusie uitgebreek, wat die einde van die koninkryk beteken het, en die beroemde verklaring van menseregte is uitgevaardig. In die vroeë 19e eeu het Napoleon groot dele van Europa beset en die Franse Ryk het tot stand gekom. Gedurende die Eerste Wêreldoorlog was Frankryk die toneel van die hewige veldslag wat groot lewensverlies en ekonomiese verval tot gevolg gehad het. En in die Tweede Wêreldoorlog is Frankryk vroeg gedurende die stryd in 1940 deur Nazi-Duitsland beset. En aan die einde van die oorlog in 1944 het die Franse Republiek tot stand gekom. Vandag het Frankryk die 7de grootste ekonomie ter wêreld wat hoogs geïndustrialiseerd is en die Franse beskik oor 'n uitstekend opgeleide werksmag. Een van die grootste bronne van inkomste is landbou en Frankryk produseer die tweede meeste wyn ter wêreld. Toerisme is 'n ander belangrike ekonomiese aktiwiteit met byna 90 miljoen toeriste wat die land jaarliks besoek. In 1598 is die Edik van Nantes uitgevaardig wat godsdienstvryheid gewaarborg het, maar in 1685 is die Edik egter herroep en die hewige vervolging van die protestante het gevolg. In hierdie tyd het meer as 500,000 huguenote of protestante die land verlaat en sommige van hulle het na Suid-Afrika uitgebrei en hulle in die Kaapkolonie kom vestig. En baie van ons is vandag afstammelinge van hulle. Vandag is godsdienstvryheid gewaarborg, maar die staat volg 'n beleid van sekulariteit en godsdienst speel feitlik geen rol in die openbare lewe nie. So wat 40% van die bevolking dui aan dat hulle Christene is, waarvan die oorgrote meerderheid Rooms-Katoliek is. Daarbenewens is 0,8% van die bevolking Judaïste en 5,6% van die bevolking aan die moslimgeloof aan, wat tans die snelst groeiende godsdienst in Frankryk is. So wat 55% van die bevolking is ongelowig en 21% verklaar dat hulle ateïste is. Baie min Franse burgers is godsdienstig aktief en baie min mense hou nog kerkdienste by. Die meeste van die indrukwekkende kathedrale in Frankryk is deesdae museums en min kerklike aktiwiteite vind plaas. Godsdienstonderrig is taboe in skole. Hierdie gees van ongelowigheid het waarskynlik heel wat te doen met die uitbreiding van humanisme wat veral in Europa aan die orde van die dag is. Ons bid vandag vir die herlewing in Frankryk waar die bevolking al minder eredienste bywoon en al meer mense ongelowig of ateïsties is. Ons bid sonder ophou dat die huidige tendens van ongelowigheid en ateïsme in Frankryk en die res van Europa gestuit sal word en dat die Europeërs na die Christelike wortels sal terugkeer. Vandag dank ons die Here ook vir die talle Franse huguenote wat na Suid-Afrika uitgewyk het en die protestantse geloof na ons land gebring het. Here, ons wil in hierdie oggend kan begin om vir die dankie te sê, ook vir die protestantse grondslag wat u ook hier in Suid-Afrika kom vestig het. Eeuwe gelede. En dankie ook vir voorouers wat u uit Frankryk hierna toe gebring het met die evangelie. Ons bid dan ook vir die inwoners van Frankryk,
Here, waar daar 'n gees van sekularisme leef, waar godsdienst al hoe minder belangrik word en waar Christendom al hoe minder belangrik word. As ons vir hulle bid, Here, dan besef ons dat dit ook in Suid-Afrika aan die gebeur is. Daarom wil ons in die besonder dan vir Frankryk bid, maar ook vir ons land en vir die wêreld. Here, ons staan die afgelope paar sondae stil by Handelinge, wat vir ons vertel hoe dat die kerk uitgebrei het en Christene so ver as wat ons gegaan het die evangelie verkondig. En ons weet, Here, waar U werk, daar kan niemand het staan. En daarom bid ons dat U Gees ook in Frankryk sal werk, dat U Gees in Suid-Afrika sal werk, en dat U woord grondslag sal vind in mense se lewens. Dankie dat ons dit in die naam van die koning van die kerk aanbid, Jesus Christus. Amen. Goeiemôre gemeente, ek wil daarom van my kant af ook net vir almal baie welkom sê vir oggend en mag ons ook volgende weet dat die Here saam met ons hier is en dat ons ook sy heerlikheid hier kan ervaar. Terwyl jy dan net so bly sit, kom ons begin met lied 170 vir en ons sing om 2 keer asseblief.
doen en jy moet dat doen en miskien is dit nie altyd die regte manier om daarna te kyk nie. Natuurlik is wette nodig, ons weet in ons eie land wat is die gevolge van wetteloosheid en wette is daarom nagekom te word en daarom is dit goed om te praat van die wet van die Here, maar dan besef ons dat dit beteken die Here gee dit vir ons sodat ons 'n goeie en 'n sinvolle lewe hier op aarde kan leef. In 1 Petrus 2 vers 1 tot 5 gee die Here ook vir ons sy wet, 'n vorm daarvan, maar kom ons sien dit dan ook vanoggend as genade reëls. Die Here sê dan daar, hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huigelary, jaloesie en kwaadpratery. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen, wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n geestelike of 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Kom gee die Here vir ons hierdie riglyne. In vers 9 gaan Petrus aan en sê, julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. So omdat ons God se volk is, omdat ons sy kinders is, omdat hy ons liefhet, omdat ons vir hom afgesonder is, omdat ons deur hom geheilig is, daarom sê hy, laat staan alle forme van kwaad. Dit mag nie deel wees van julle lewe nie. Kom ons leef dan soos wat God het van ons vra. Kom ons vra sy gees om elke dag in ons te werk en ons elke dag te heilig sodat ons aan God gehoorsaam kan wees. Terwyl jy net so bly sit, sing ons lied 195 vers 1 en 2. Thank you.
Bid saam en ons dankie Here vir die openbaring. Liewe Here, dankie dat U ons so ryklik seën. Dankie dat ons so baie uit die oop hande uit ontvang. Dankie dat ons kan weet dat alles wat ons het, behoort aan U. En daarom dank ons U ook nou vir die voorreg om dit wat ons het ook terug te kan gee vir U koninkryk. Ons vra dat U koninkryk hierdeur verheerlik sal word en dat dit sal sigbaar word in 'n wêreld wat stikkend is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dan wil ek jou asseblief vra, as jy enige kinders is, dat jy asseblief die voorin teen hom uit sal kom. Ja, sien jy, is 'n stewige pien van hom. So ek het so voeltjie oorvlei dat iemand hierdie week verjaar. Kan iemand vir my sê wie dit is? Iemand die voor verjaar? Nee? Wie verjaar? Wie verjaar? Nee, het is dan? Ja! Kan soek jy ene kies? Jy kan enig ene kies. Jy kan vrou ook as jy wil. Soek die pinke. Kijk, daar is vir jou pinke. Ek hoop jy vir jou lekker. Dan, is al enig iemand in die gemeente wat verjaar in die week wat kom? Of Pieter, ek gaan vir oom enetjie moet bring, dat hom vir hom sy vrou kan gee. Maar is al nog iemand wat verjaar? Ernstig. Lyk nie so.
Absoluut niemand nie, dit is my teleurstelling. Okay, wie gaan nou voor Pieter vat? Okay, omdat jy vir my vraag gaan. Want Pieter sê net nie so. Sê, jy kan vir jou dan enie vat. So ek hoop hierdie is lekker, julle moet sê hoe proe dit, want dit is nou ander type chocolade is. So julle moet sê of dit beter is. Dan wil ek by julle hoor, wie kan vir my sê wat hierdie is? Jy lyk geskok, het jy al hierdie gesien? Het jy al gesien wat die mense met dit? Wat is dit? Maar dit is een wijstok, want ek bystaan na jou, ek is nie cool met hom nie. Ja, denk, wie denk ook is een poolstok hierdie? Ja. Wie wil vandag iets niets leer? Daar kan jy van jy dit wil doen. So, het jy al ooit gesien hoe iemand dit doen? Ek kan selfs om moet jou kijk. Kijk, jy is hier. Is hier iemand? Kijk, ek gaan jy al weer probeer leer. Kijk, jy kan ook trouwens nog. Kijk, kom, gaan jy eerst kom probeer. Ok, kom. Kijk, skuif jy, dit is een bykie terug, want dit is nou nie koppe stam die vandag nie. Kijk, probeer, kan jy nie wijs doen nie, jy moet net probeer doen. Oei, jyde, ek probeer weer. Oei, jyde, kan jy nog een keer? Oei, jyde, kan jy denk jy nog beter kans? Kom, ons kijk. Maar selfs met enig iets in die lewe, maak jy saak hoe moeilik dit is nie.
moet ons altyd net ons oë op Jesus hou en dan raak dit baie makliker. As jy oë op die regte plek is en jy fokus op die regte ding, dan kan jy amper enigiets regkry. Kyk, kan julle dit onthou? En hoe weet julle dit? Want die poolstok of die wysstok of die amperslaanstok het julle dit gesê. Kyk, gaan julle saam met my bid. Kom ons gaan op ons knie, dan bid ons saam. Kyk, hoor die stem. Jesus, dankie vir vandag. Dankie Jesus, vir die son, vir 'n lewe, vir energie, en vir alles wat U vir ons gee. Dankie Here vir mense wat vir ons lief is en vir ons omgee. Help ons Jesus om altyd ons oë op U te hou. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Kyk, op julle voete en dan kry julle vir julle sitplek. Hulle moet eers van ja. Dit is om nou uit te sien. Dit is net reg so. Gemeente, voordat ek bid, wil ek toch vra, ek het gister gehoor van iemand in Rensburg gemeente waar ek was, die jong man van 23, miskien moet ek die story maar so vertel, dat toe ek daar gekom het in 2007, toe is die persoon se pa net voor dit in 'n motorongeluk dood, en Matthijs was toe graad 1 gewees en het een kleine sissie, wat sy is nou matriek, en toe is hulle pa dood in een motorfietsongeluk, en hulle omstandighede was maar nie altyd baie goed gewees nie, en hulle, toe is hulle ma in 2011 dood, en toe is hulle by hulle ouma, geblei, hulle pa se ma en oupa, en die oupa het toe later baie erge Alzheimer gekry, en toe sy in die ouetehuis opgeneem, waar hy toe later dood is, en toe sit net die ouma en die twee kinders, en Matthijs het toe 2018, denk ek, matriek geskryf, en hy is vrydag aand in 'n motorongeluk dood. So dit is nou die ouma, en die klein sissie wat oorblij, en ek het gister met die ouma gepraat, en ons kan maar dink dat dit vir haar verskeurend is. So ek wil toch vra dat ons ook aan hierdie gesin dink in ons gebede, asseblief, dit is regtig 'n baie tragiese verhaal, as die mens nou die hele geskiedenis en opset ken. So ek wil toch bid, en ek vra dat ons regtig ook vir hierdie gesin sal bid, tannie Andida en Christine. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons volgend hier is, juist dat U ons kan leer om altyd op U gefokus te bly. En Here, ons moet erken dat daar dikwels dinge is wat ons fokus van U kan wegvat. Ons omstandighede of dinge wat met ons gebeur of dinge wat met ander gebeur. Dankie dan vir die woord dat U ook volgend vir ons gee, dat ons weer kan hoor wat dit beteken om op Christus gefokus te bly. En mag U woord vir oggend so met ons praat,
dat ons opnuut ons oë op U sal rig. Kom Heilige Gees, waai hierdie oggend deur ons. Bekragtig ons in die naam van Jesus. Amen. Ons gaan vanoggend die hartseer verhaal van Stefanus se dood lees. Stefanus wat deur die Joodse raad gestenig is. Ons gaan dit lees in Handelinge 7 vers 55 tot 60. Maar ons ontmoet vir Stefanus al reeds in Handelinge 6 vers 5. En daar sê Lukas van Stefanus, hy is 'n man met 'n vaste geloof en vol van die Heilige Gees. En dan lees ons in Handelinge 6 vers 8, Stefanus, aan wie God baie genade en krag gegee het, het groot wonders en tekens onder die volk gedoen. Maar die Joodse leiers het nie baie daarvan gehou nie. En hulle het in opstand gekom teen Stefanus. Dan lees ons in Handelinge 6 vers 10, die mense was nie egter nie opgewasse teen die wysheid wat Stefanus van God ontvang het en waarmee hy gepraat het nie. Toe het hulle mense omgekoop om te sê, ons het hom teen Moses en teen God hoor laster. En uiteindelik bring hulle dan vir Stefanus voor die Joodse raad, waarom hom vals beskuldig van laster teen God. En dan lees ons in vers 15, toe al die lede van die raad stipt na hom sit en kyk, sien hulle dat sy gesig soos die van 'n engel lyk. So Stefanus was so vol van die Heilige Gees dat sy gelaat daar voor die Joodse raad verander het. En dan begin Stefanus met die Joodse raad praat, hy getuig voor hulle, 'n lang getuienis wat hy daar lewer. En hy begin by God se roeping van Abraham en hoe dat God met Abraham 'n pad begin stap het. Dan vertel hy van God se genade met sy volk. Hy vertel die verhaal van Josef, hoe dat God vir Moses geroep het. Hy beskryf die uittog uit Egipte en dat God die Israeliete in die woestyn versorg het. En uiteindelik kom hy by Dawid en Salomo uit. En deurgaans vertel hy van God se sorg vir sy mense. En dan sê hy in vers 51 vir die Joodse raad, julle hardkoppiges, julle is heidens in julle harte, julle is doof vir die woord van God, julle weerstaan altyd die Heilige Gees, soos julle voorvaders gemaak het, maak julle ook. Was daar ooit 'n profeet wat nie deur julle voorvaders vervolg is nie? Hulle het God se boodskappers doodgemaak wat lank tevore die koms van die regverdige aangekondig het. Maar nou het julle self die regverdiges verraai of die regverdige verraai en vermoor. Julle is die mense wat deur bemiddeling van engele die wet van God ontvang het en tog het julle dit nie gehoorsaam nie. So Stefanus kom praat hard met die Joodse raad, regheid, en hy beskuldig hulle van hardkoppigheid teen God. En dan sê vers 54, toe die lede van die Joodse raad dit hoor, het hulle van woede op hulle tande geknars. Ons kan nie dink hoe kwaad moes hierdie klomp Joodse godsdienstleiers gewees het vir hierdie harde woorde wat Stefanus tot hulle gerig het. En dan kom ons nou by ons skriflesing van vanoggend, Handelinge 7 vers 55. Maar Stefanus, vol van die Heilige Gees, het opgekyk na die hemel en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat aan die regterhand van God staan. Kyk, het hy gesê, ek sien die hemel geopen en die Seun van die mens wat aan die regterhand van God staan. Toe het hulle hard geskreeu en hulle ore toegedruk, en soos een man het hulle op hom afgestorm, hom uit die stad uitgesleep en gestenig. Die getuies het hulle klere neergesit by 'n jong man met die naam Saulus, en terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy uitgeroep, Here Jesus, ontvang my gees.
Toe het hy op sy knie neergesak en hard uitgeroep, Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie. Met hierdie woorde het hy gesterf. Daar is 'n spreekwoord wat sê, goed begin is half gewin. Bedoelende dat wanneer jy met 'n positiewe gesindheid iets nuuts aanpak en jy sit ywer daarin, dan het jy reeds ver gevorder met die taak wat jy aangepak het. Handelinge 6 vertel vir ons van die gemeente in Jerusalem wat het ons in die afgelope 2 weke gehoor baie hegte geloofsame familie gevorm het. Maar hulle het ook voor uitdagings in hulle lewe, hulle kort bestaan te staan gekom. En so daar klagtes gekom oor die versorging byvoorbeeld van die Grieks sprekende medewees en weeskinders in die gemeente. So hierdie gemeenteleiers, die apostels het voor 'n besluitneming te staan gekom en hulle besluit dan om 7 diakens aan te stel wat die versorging van die behoeftige mense in die gemeente kan behartig. So begin hulle met 'n nuwe fase in hulle jong bestaan. Hierdie geloofsgemeenskap in Jerusalem het baie goed begin as 'n geloofsfamilie. Die Heilige Gees het kragdadig in die gemeente gewerk. En ons lees in Handelinge, God het daagliks nuwe gelowiges by hulle gevoeg. Dinge kon seker nie beter verloop vir hierdie gemeente nie. Maar toe tref 'n ramp hulle. Een van hulle leiders, een met sterk leierseienskappe, een vol van die Heilige Gees, een wat die dinge kon raakvat, hy word wreed vermoor. Is dit die einde van die gemeente? Ons bevind ons nog in Paastyd, in die kerklike jaar Paastyd wat sê, hy het opgestaan, Paastyd wat die vraag vra, waarom soek julle die lewende by die dooies, hy is nie hier nie, hy sê die dood het opgewek, Paastyd waarin ons die opstanding van die Here Jesus herdenk. En dan weet ons dat ons kan die Paastyd vier, ons kan dit nie beleef, ons kan nie die opstanding van Jesus beleef, presies soos wat die vroue by die graf dit daardie sonnaandoggend beleef het nie. Ons kan dit ook nie ervaar soos wat Jesus se disippels dit ervaar het elke keer wanneer Jesus, die opgestane Jesus, aan hulle verskyn het en hulle persoonlik met hom kon praat en hom kon sien. Maar ons as gelowiges vandag as kerk van die Here, ons vra onsself in die Paastyd af, wat is die implikasie van Jesus se opstanding vir ons? Wat hou dit vir ons as Christene in? Vir ons elkeen persoonlik in ons persoonlike verhouding met God? Maar wat hou die opstanding van Christus ook vir die kerk en vir die geloofsfamilie en vir die familie hier in Meyerspark? Wanneer ons as die eerste gelowiges die vraag vra, wat moet ons doen? En ons besef, ons doen beteken navolging van Jesus. Dan beteken dit, daar lê vir ons 'n geloofsreis voor. Die antwoord op die vraag, wat moet ons doen, is nie 'n eenmalige daad wat sommer vinnig afgehandel word nie. Dit beteken 'n pad van geloof wat gestap moet word. Saam met die opgestane Christus. Soms, of dalk dikwels, is daar egter struikelblokke op hierdie geloofspad. Want ons moet onthou, dit bly 'n pad van die kruis. Stefanus het ook gevra, wat moet ek doen? En deur God se genade kon hy hierdie geloofspad begin stap. En in sy geval was dit wel goed begin. Want ons het mos nou gehoor, hy was iemand met 'n vaste geloof, vol van die Heilige Gees. Hy kon kragdadig getuig.
Hy het niks teruggehou wanneer dit by diens aan God kom nie. So sommer gou-gou was dit ook vir hom 'n kwessie van half gewin. Goed begin, half gewen, halfpad gewen reeds. Maar toe kom Stefanus by 'n verstaan in sy geloofspad. Menslik gesproke sou ons selfs kon sê by 'n doodloopstraat. Letterlik dead end. Want Stefanus word vermoor. En so kom die eerste geloofsfamilie ook by 'n versperring op hulle geloofspad. Sou dit vir hulle ook 'n doodloopstraat beteken? Vir Stefanus was dit beslis nie 'n doodloopstraat nie. Hierdie versperring in sy geloofspad word vir hom 'n deur na oorwinning. En daarom lees ons in vers 59, terwyl hulle vir Stefanus stenig, het hy uitgeroep, Here Jesus, ontvang my gees. En toe het hy op sy knieën neergesak en hard uitgeroep, Here, moet hulle tog nie hierdie sonde toereken nie. Kan jy hoor, dis presies dieselfde woorde wat Jesus ook aan die kruis gespreek het. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vader, in u hande gee ek my gees oor. En met hierdie woorde het Stefanus gesterf. Om Paulus se latere woorde aan die gemeente in Korinthe te gebruik, kan ons sê Stefanus het die oorwinnaarskroon behaal. Dit was nie vir hom 'n doodloopstraat gewees nie. Maar vir die gemeente in Jerusalem en vir die kerk van Christus in die algemeen in daardie dae was dit ook nie die einde van hulle pad nie. Vir die kerk was dit ook 'n deur na groei en oorwinning, want ons lees in Handelinge 11 vers 19, deur die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Siprus en Antiochië toe gegaan. En dan lees ons ook in Handelinge, so ver as wat hierdie Christene oor Europa versprei is na die vervolging wat uitgebreek het, het hulle die evangelie van Christus verkondig. As jy volgens geluister na Frankryk en die hartseer situasie wat daar aan die gang is op hierdie stadium rondom godsdienst. En ons het gehoor dat die Franse hugenote na Suid-Afrika gekom het juist as gevolg van vervolging in Frankryk. Maar dit was as gevolg daarvan dat ons vandag hier kan sit. So vir die kerk in Frankryk was dit ook nie, en nou wil ek nie my geskiedenisdatums hier in herinnering roep van laerskool af nie, maar baie jare gelede, was dit ook nie 'n doodloopstraat vir die kerk in Frankryk nie. En ook nie vir die kerk van die Here nie, was juis 'n deur na groei en na oorwinning. Stefanus het goed begin op sy geloofsreis en hy kon heeltemal wen. Hoe was dit moontlik vir hom? Stefanus het by die versperring wat op sy geloofspad gekom het, nie vergeet van sy goeie begin nie. Dit was juist dit wat vir hom die oorwinning kon gee. Want hy het sy fokus reg gehou om die Amerikaanse beeld te gebruik. Ek dink ek kan dit daarom ook doen. So, gemaak. Hy het sy fokus reg gehou en daarom kon hy die oorwinning behaal. Hy het geweet sy geloofspad is nie sy eie pad nie. Dit is Christus se pad. Hy het geweet aan wie hy behoort.
Hy het geweet sy geloofsreis is in die hande van Jesus Christus, die opgestane Here, die een wat hy aan die regterhand van God sien staan. Stefanus het nie sy fokus weggeneem van Jesus wat hy in die hemel gesien het en onder toe gekyk en sy omstandighede raak gesien. En daarom was dit nie vir hom 'n doodloopstraat. Hy fokus op die een wat hom deur die krisis sin lei. En daarom kon Stefanus met hierdie woorde op sy lippe sterf: Here, ontvang my gees. En dit is presies wat die gemeente ook gedoen het toe hulle vervolg is. Hulle het ook hulle fokus behou. Dit is wat die Franse Hugenote gedoen het toe hulle na Suid-Afrika gevlug het. Hulle het hulle fokus behou. Hierdie eerste gemeente het geweet, hulle het goed begin, want dit was God se begin met hulle gewees. Hulle het geweet, dit is God se geloofsreis met hulle. En daarom kon hulle getuig so ver as wat hulle gegaan het. Ek kom agter dat baie van ons geloofsfamilielede glo of ervaar dat ons familie hier in Meyerspark voor groot versperrings op ons geloofspad gekom het. Enkeles meen selfs dat ons by 'n doodloopstraat gekom het. Dead end. Dat daar geen toekoms meer is nie, geen vooruitsigte nie. Wanneer ons dit begin glo, dan beteken dit dat ons ons fokus verloor het. En dat ons ons fokus van Christus af wegskuif na ons omstandighede in die gemeente. Wanneer mense vir my sê, ek sien Sondag net grys kopperaag, wat nou ook nie helemaal waar is, want hier is daar 'n paar wat nie grys hare het nie, is 'n paar wat glad nie hare het nie, so ons sien daar nie net grys kopperaag in die gemeente nie. Maar wanneer mense dit vir my sê, dan voel dit vir my partykeer van hierdie mense begin hulle fokus verloor. Dan kyk ons na die mense om ons en ons kyk nie meer na Christus nie. Wanneer daar voorstelle kom om dinge nie te doen of anders te doen of dinge te verander en dan word aanhoudend gesê dit sal nie werk nie of dat sal nie werk nie of waar gaan die mense vandaan kom of wie gaan dit doen, dan begin ons fokus van Christus af wegneem. En ons kyk na die mense of dan na die gebrek aan mense. En dan sien ons net probleme raak en ons sien nie vir Christus raak nie. En dan verander ons versperrings in doodloopstrate. As geloofsfamilie moet ons ophou om na probleme te kyk of na versperrings te kyk. En ons moet saam begin soek na oplossings. Saam tot die Here bid vir oplossings, vir wysheid, vir verligting. Dit is wat Paastyd vir die kerk van die opgestaande Christus beteken. Want Christus se opstanding bring nuwe lewe. Dit bring nuwe moontlikhede. Stefanus het opgekyk na die hemel en na die heerlikheid van Christus gesien wat aan die regterhand van God staan. En daarom het Stefanus nie die klippe gesien wat op hom neergegooi word nie. En ek wil vir u eerlik en met oortuiging sê,
Ek sien die klippe wat op hierdie geloofsfamilie in Meyerspark gegooi word nie. Ek sien 'n oop hemel met Christus wat aan die regterkant van God staan. En daarom wil ek u nooi, liewe geloofsfamilie. Kom ons behou ons fokus op Christus. Kom ons kyk op na die hemel. En ons sien vir God raak. Kom ons sien die heerlikheid van God. En dan sal ons in hierdie gemeente nooit kan sê, die gemeente het op 29 Mei 1959, en dis hoekom ek presies geweet het wanneer die gemeente gestig is, want ek het dit gaan opsoek, dan sal hierdie gemeente nooit kan sê, dat hierdie gemeente op 29 Mei 1959 goed begin het, maar net halfpad gebring het. Wanneer ons ons fokus op Christus hou, dan gaan ons kan sê, hierdie gemeente het op 29 Mei 1959 goed begin. En omdat ons geloofsreis in die hande van Christus is, daarom wen ons nog steeds. En sal ons tot die einde toe wen, wanneer dit ook al mag wees. Ek vertrou die Here daarvoor. Ek hoop elkeen van u vertrou om saam met my. Here, ons moet volgend eerlik wees en sê, soms kom daar versperrings op ons pad, soms groot versperrings wat vir ons lyk, asof ons toekoms in duie stort. Soms kom daar versperrings op ons geloofspad, op die kerkse geloofspad, en soms ook op hierdie gemeentese geloofspad. Maar Here, dankie dat ons dan elke keer kan terugkyk, soos wat Stefanus ook teruggekyk het, en u hand van versorging en genade gesien het van die roeping van Abraham af. En so kan ons ook terugkyk op ons geloofspad, en terugkyk op die kerkse geloofspad, en terugkyk op Meyerspark's geloofspad, en dan sien ons elke keer hoe dat u oënskynlike doodloopstrate in geleenthede verander het, in nuwe moontlikhede, omdat u die opgestaande Christus is, en die leeg graf het nuwe moontlikhede gebring, verrassend nuwe moontlikhede. En dankie Here dat ons u dan ook vandag kan vertrou vir verrassend nuwe moontlikhede in ons eie lewens, maar ook in die lewe van hierdie gemeente. En Here, dat ons vandag opgewonde kan wees oor dit wat u in hierdie gemeente beplan en dit wat u in hierdie gemeente doen en waarmee u besig is. En kom help vir elke lidmaat in hierdie gemeente, kom help vir ons as leraars en kerkraad om ons fokus so op u te hou, Here, dat ons nooit van u af sal wegkyk en klippe sal raak sien nie. Maar dat ons die hele tyd 'n geopende hemel sal sien met Christus wat aan die regterkant van God staan en dat ons sal weet dit is waar ons fokus moet wees. Here, leer ons om weg te kyk van mense af en na die kleur van mense se hare en na die gebrek van mense om dinge te doen, maar laat ons fokus op U wat enige mens kan gebruik en u wat mense gee om dinge te laat gebeur soos wat u Stefanus gegee het. Here, en ek weet in hierdie gemeente is daar mense wat vol van die Gees is, mense wat ywerig is om vir u te werk. Heilige Gees, kom inspireer hulle elkeen. En laat allemaal na vore kom en sê, hier is ons as gemeente,
ons gaan nooit dink aan goed begin en halfpad geëindig. Dankie Here, dat ons geloofsreis as gemeente volkome in U hande is. Kom seën dan hierdie gemeente. Seën die getuienisstaak van hierdie gemeente. Ons weet Here Jesus, U loop voor. En ons wil graag in U spore volg. Dankie Here vir elkeen wat bereid is om dit te doen. En ek wil nou vra terwyl ons almal met ons oë so toesit. As jy volgende bereid is om jou oë, jou fokus op Christus te hou. En as jy bereid is om weg te kyk van mense en van klippe en van versperrings op ons geloofspad, as jy volgende bereid is om jou fokus net op Christus te hou, en as jy bereid is om diensbaar in hierdie gemeente te wees en getrou te wees aan jou roeping in Christus, dan wil ek vra terwyl ons met ons oë so toesit, wil jy nie jou hand opsteek en sê, Here, hier is ek, ek hou my fokus op U. Elkeen wat volgend bereid is om daar die onderneming aan te gaan en te sê, Here, ek hou my fokus op U. U is welkom om U hand op te steek. En Here, ek bid nou dat U elkeen wat vanoggend gewillig is om enduit te volhard, om elkeen te seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Gemeente, kom ons sluit met lied 478, ons sing vers 1, 3 en 4. Thank you.
familie in Meyerspark en vervul dit in ons lewe. Waar ons swak is, gee krag. Waar ons verward is, gee leiding. Waar ons ontsteld is, gee troos. Waar ons dood was, bring lewe. Weg van U af, o Here, is ons niks. In U en met U kan ons alle dinge doen. Amen.